Ek is Sigim Lambo en baie welkom by die studente 2019 verkiesingsforum, dis my stem in Pretoria. Ons was vroeër die maand in Stellenbosch en Potchefstroom, waar ons gesels het met die studente oor die verkiesing, die politisie en hul toekoms in Suid-Afrika. Vandag is ek in die Jacaranda stad waar ek 'n paar studente ontmoet van Pretoria en Johannesburg, maar met hulle gesels ons spesifiek oor misdaad en korrupsie. Vir meeste van julle sal dit die eerste keer wees wat julle in 'n algemene verkiesing gaan deelneem. Nou wat dink julle kan 'n politieke party doen om jou te oortuig om 'n kruisie langs hul naam te trek op 8 Mei? Michelle. Ek dink dit is belangrik om te besef dat hierdie verkiesing vir beide provinsiale en nasionale verteenwoordigers is. Met ander woorde, provinsiaal sal my prioriteit lê by wie die beste diens kan lewer en nasionaal wie die beleide van die land bepaal. So ek sal nie eers noodwendig dieselfde mense kies vir nasionaal en provinsiaal nie, en dit sal dan my oorwegings wees. Stefan. So vir my gaan dit eenvoudig oor prestasie en verteenwoordiging. Ek gaan vir 'n party stem wat 'n rekord het van goeie dienslewering en daar waar hulle reeds geregeer het, te bewys dat hulle kan goed regeer en die potensiaal het om dit te kan doen. En ek voel waar partye ons teleurstel het, moet ons hulle straf in die verkiesing. En ek gaan ook vir 'n party stem wat vir elke persoon in die land sê, jy is welkom, ongeag jou velkleur, jou geloof of jou seksualiteit. En ek wil ook sien dat jong mense in die parlement verteenwoordig word. So ek gaan kyk na die partye se lyste en kyk hoe divers dit is en kyk of daar genoeg jong mense is. Elani. Ek is moeg vir leebeloftes. Ek soek vol beloftes en ek is moeg vir leuns. So as ek my kruisie gaan trek, gaan ek beslis kyk vir iemand wat sinvolle beloftes vir my gee en nie net vir my leebeloftes gee nie. Bridget. When I go to vote, I look for like a political party that's not concentrated on a now mentality, but what's going to happen in the future. Because as we look right now, most of them are like campaigning, going out there thinking, oh, what can we do for the people right now? But what can we do for the people in the future? Because that's what matters. Our resources are for the future, not for now. And that's one of the most important things that I look for when I go voting. Heelwat van Suid-Afrika se politieke leiers word van korrupsie beskuldig. Die Zondo-kommissie oor staatskaping bring daagliks sulke voorbeelde aan die lig. Nou, wat sal jy sê kan 'n mens doen om die korrupsiekultuur in Suid-Afrika te breek? Diandri? Ek dink een van die belangrikste dinge is daar moet deursigtigheid wees. Want op die oomblik gebeur al hierdie dinge en niemand weet van dit nie, hulle kom weg daarmee. So dit kom by die volgende een. Almal is korrup want niks gebeur met hulle nie. Daar's geen accountability nie. So ek dink as iemand sien dat daar iets met jou gebeur, gaan hulle minder korrup wees. Byvoorbeeld, ek sal nie nou sommer kripnotes in 'n toets invat nie, want ek weet ek gaan geskort word. So as daar accountability is en die mense word vervolg, dan sal dit help om korrupsie te bekamp. Shichavo. I think the best way to combat corruption in South Africa currently is if we start looking at it from an individual level and we all hold ourselves accountable to a higher moral and ethical standpoint. That way it will be so much easier for us to not accept it from other people, whether they be the policemen, our local policemen or our national leaders. Lily. Ek dink die probleem met korrupsie in Suid-Afrika is dat dit baie geïnstitusionaliseerd is en dat ons baie in die gewoonte van korrupsie is en veral ons leiers is so half gewoond daaraan en ek dink ons moet deur die proses gaan om weer almal te sensitiseer teenoor die probleem van korrupsie en ek dink die kern daarvan is dan 'n beginselprobleem waar ons land van die begin af met ons toekomstige leiers moet begin en die instelling van hierdie mense moet verander om te besluit wat ons gaan as aanvaarbaar beskou al dan nie. Lindy. Ek dink eerstens vervolging, dan tweedens kom terug na die basiese toe. Bring dit terug in onderwys, wees 'n voorbeeld vir jou kinders, vir die mense wat jy rondom jou sien. Dis nie net die regering wat korrup is nie, dis Steinhoff, dis almal wat cheat en toetse, dit is die hele samelewing. So ek dink ook, vat weg daai denkwyse van die wêreld skuld my iets en ek kan vat wat ek wil hê. Soos die wêreld skuld jou absoluut niks nie. Baie politieke kenners meen dat president Cyril Ramaphosa se intensies suiwer is, maar sy taak opdraand gaan wees om die ANC uit die kloue van korrupsie te red. Is hy die politieke messias waarvoor Suid-Afrika gewag het en glo jy in hom om die ANC om te draai? Lesego. Our president, I believe in him. I feel like he's got good intentions, but I don't understand why when he got into power,
in his cabinet, he still kept some ministers that were part of Zuma's cabinet and they were corrupt, and right now during the whole state capture inquiry they are being implicated in really huge crimes. So I feel that he has great intentions, but the people surrounding him that are supposed to help him move this country forward, those people will let him down. Huzaifa? I think within the context of being a president, President Ramaphosa definitely has potential to change South Africa and to sort of take South Africa out of the situation that we're in currently and make it a better place eventually. However, in terms of the ANC, I actually don't think that he has the capability to change the people within the ANC, and I would recommend a complete overhaul of the ANC itself, establishing younger leaders that have more potential for change and leaders that are less likely in our hopes to be corrupt. Lorinda? Ek het glad nie vertroue of enige respek vir Cyril Ramaphosa nie. Ek dink hy is slegter as Zuma. Mense soos hy irriteer my. As jy iemand is wat injustice sien en in 'n posisie is om iets te doen en jy laat dit toe vir so lank, het ek geen respek vir jou nie. Ek dink hy is 'n hypocrite. Ek dink hy is nie die duiwel nie, maar baie daaraan. So geen respek, geen hoop. Chantay? Ek het definitief hoop vir Cyril Ramaphosa. As mens kyk na die negatiewe publisiteit van die ANC die afgelope paar jaar, dink ek daar is verskriklik baie op die spel vir die ANC. Tweedens, Cyril Ramaphosa, van wat ek al gesien het, is 'n ongelooflike besigheidsman en hy gaan die land bestuur asof dit sy belegging is. Derdens, ek het 'n interessante ding gelees waar oud-president Nelson Mandela vir Cyril Ramaphosa genomineer het as die volgende demokraties verkose president van Suid-Afrika. En dit in op sigself sê vir my verskriklik baie van Cyril Ramaphosa se karakter. Daar gaan nie 'n dag verby waar Suid-Afrikaanse media nie oor misdaad, verkrachting en moord verslag doen nie. Nou, voel julle nog veilig in Suid-Afrika en wat sal julle sê kan 'n mens doen om misdaad te bekamp? Nicole? Ek voel veilig in my estate en ek voel veilig want ek het smash and grab op my vensters van my kar, maar dit is relatief. So ek is veilig solank soos wat ek voorsorgmaatreëls tref om my veilig te maak. As 'n Suid-Afrikaanse vrou voel ek nie ek kan alleen in die aande ergens gaan en alleen soontoe ry nie. Ek voel nie ek kan Uber mee nie. So ek voel dit is ongelooflik belangrik dat die presidentskap moet fokus daarop, die volgende presidentskap, en dat hulle 'n punt daarvan maak om Suid-Afrikaanse mense wat op die pad is en wat in hulle huise inkom te beveilig, want op hierdie stadium gebeur dit nie. Shichavo? Unfortunately, safety in South Africa is a privilege, and I feel safe sometimes, and I feel like a lot of people feel this way also, and I feel like it goes back to holding ourselves accountable. If you know someone in your personal life who is doing something that compromises the safety of other people, hold them accountable. And if everybody did that, South Africa would literally become a safer place overnight. Ek sou nie sê ek voel onveilig in Suid-Afrika nie, maar ek moet wel heeltyd versigtig wees. Ek voel dat armoede verlig moet word, want hoofsaaklik is daar misdaad weens mense wat arm is en dit doen deur middel van geweld. So ons moet werk skep en ons moet fokus op ons onderwysstelsel. Bridget? One of the greatest things we have in South Africa is we rely on opportunity, meaning that we have potential. We can improve in everything that we do at the moment. So that's why I feel safe. I know that we're not at the point where nothing can be done, but we're at the point where a lot can be done. And we can take it in our own hands to create our own safety as we go. And that's why I feel like, yes, I'm safe, regardless of, I know when you can not be safe in your own family because of the things that are happening, but creating your own safety and making sure that you're aware and knowing that we still have potential to grow as a country, I think yes, safety, yes. Dis baie verfrissend om te sien hoe die studente se meningsverskil, maar steeds respekteer hulle mekaar se diverse opinies. Hulle weet presies wat hulle wil hê. Weet jy? Onthou, gaan stem op 8 Mei. As demokrasie demoskraties die mag van die mense is, dan het ons elkeen die verantwoordelikheid om daardie mag in ons eie hande te neem deur daardie kruisie op 8 Mei te gaan trek. Gaan beoefen jou demokratiese reg waarvoor baie so hard beklei het en selfs hul lewens opgeoffer het en gaan stem op 8 Mei, want jou en my toekoms hang daarvan af. Ek gaan stem want ek glo daar's mense wat baklei het vir my reg as vrou om te kan stem en dit is my manier om dankie te sê vir hierdie demokrasie van ons land. May your choice reflect your hope and not your fear. Let your voice be heard. Go vote.
Ek dink ons het 'n beautiful land en dit is in ons almal se hande om seker te maak die land bly 'n lekker plek om in te bly vir almal wat hier is. Voting is not only something that a voice that we have within the masses, but it's also the foundation to the South African future. So use it. As jy nie stem nie, kan jy nie kla nie.